This Christmas, bring a smile to a child's face with OFM's Cycling Santa Gift Drive. Catch me, Shando Claus, Potgieter, cycling through Bloemfontein and Potchefstroom on Monday and Tuesday, the 2nd and 3rd of December, to collect new gifts for less fortunate children in Central South Africa. Stop me en route to donate or visit Central Media Park or JB Marks Oval to meet your favorite presenters and drop off your donations. Find details under events at ofm.co.za. And you know what? The festive season is in full swing, and Santa Claus is coming to town with OFM Cycling Santa Initiative. Now, joining us in studio this morning, OFM Marketing and Sales Manager Anshin Lindveld. Anshin, weer eens 'n ongelooflike inisiatief. En die ene onder ander omstandighede gebore. Definitief, Shanor, ons het, soos almal weet, doen ons al vir die laaste 20 jaar die Spar OFM Carols by Candlelight event. Nou, nie net is daai events 'n lekker geleentheid vir families om dan net te kom kyk na kunstenaars wat sing en piknik te kom hou nie. Die hoofdoel daar agter was eintlik altyd om geskenke in te samel vir kinders in nood. So hierdie jaar het Spar weens ander strategie wat hulle gevolg het in hulle bemarking, het hulle besluit om nie carols aan te bied hierdie jaar nie, en ongelukkig kan OFM nie so groot event op ons eie dra nie. So dit was 'n slegte oomblik vir ons toe ons vir almal moes sê dat carols vind nie plaas nie. En ja, ons het net gevoel, maar dit gaan nie eintlik net oor carols nie. Dit gaan oor iets diepers as dit. En wat nou van hierdie kinders? Jy weet, wie gaan nou vir hulle iets gee? En waar ons laas jaar met Bloemfontein se event byvoorbeeld 10 000 mense gehad het wat bygewoon het, kan jy nou vir jouself dink, as elke gesin net een geskenk gebring het, hoeveel kinders hulle kon help. So ons het net besluit, maar ons moet iets doen. Ons kan dit nie net so los nie. It's all in aid of Childline. And joining us this morning in studio, Director of Childline Free State, Marietta Leroux. In Bloemfontein het ons direkte dienste wat ons nou lewer. Nou, wat ek bedoel met direkte dienste, dit is one-to-one met 'n gesin, het ons so 1040 kinders. Jo. So dit is kindertjies wat nou verwyder is uit hulle ouerhuis weens mishandeling, molestering, wanvoeding, verwaarlosing, al daai tipe van aaklige goed wat 'n mens nie graag in Bloemfontein wil hoor nie. En dan ook kinders wat nog steeds in hulle ouerhuise bly en die ouers probeer regtig hard en werk regtig saam om hulle omstandighede te verbeter, maar ekonomie druk en dit maak dit vir hulle moeilik. So daai is die tipe kindertjies wat Shandor Santa vandag wil gelukkig maak. Want dis net ons wat vir hulle 'n geskenkie gaan gee. So toe ek gesê het, weet jy wat, ek dink ek moet op my bicycle spring. Nee. Altyd Was die woorde nog nie koud nie, toe lui my foon en dit is Louis Radley van die Round Table, 'n goeie vriend van die Good Morning Breakfast. Ons sê altyd by tafel, jy kan nie altyd wag vir 'n volgende persoon om 'n verskil te maak nie. Die verskil moet met jou begin. En ons sê altyd Round Table drive impactful change. Dis om 'n verskil te maak, om die gemeenskap te dien, om mense te inspireer, en ons is gelukkig dat daar ander mense in die gemeenskap is wat ons help daarmee. Toe kom klop 'n jong dame nou ook aan die deur. Aneska van Ecomed Medical. Ecomed gee ook graag terug aan die gemeenskap en sal R1000 vandag vir elke kilometer wat jy met jou fiets ry om geskenke in te samel in Bloemfontein vir Childline skenk tot en met die bedrag van R100 000. Jo, baie dankie. Jo, dis ongelooflik. Dis Lone Star met Amazed. En ek moet sê, every little thing that you do, Central South Africa, here at OFM, we are absolutely amazed by you. Wat 'n ongelooflike dag. So saam met my hier in die ateljee, vol sweet, nê? Nee? Is ons cycling Santa. Vol sweet is putting it lightly. Dit is 94.2 grade Celsius in die skaduwee. So voel dit. Hectic. But nonetheless though, yes, ons is done and dusted. Dit was ongelooflik net om weer eens die omgee harte van Sentraal Suid-Afrika te ervaar en te sien hoe, terwyl ons so afry in die een straat, is daar 'n see van rooi. Né? Nee? Toe is dit die ouetehuis wat almal reg staan, elkeen met 'n geskenkie. Nee. En jy weet, Vanoggend ook die uitdaging wat ingekom het, jy weet, R1000 vir elke kilo wat ek af lê, en dit is ook vir my 'n groot voorreg om te sê ons het 100.92 kilos Oh afgelê. my So Childline, goodness. hordes geskenke, bokse vol en R100 000, en dit is nie waar dit ophou nie. Wat is daar nog? Louis Radley, goeie vriend van die Good Morning Breakfast en van OFM en ook 'n tafelaar, het gesê van Roundtable 158 af gaan hulle nog 'n addisionele R10 158 vir Childline in die Vrystaat skenk. So dit is net fantasties, jy weet, die impak wat Sentraal Suid-Afrika weer eens op minderbevoorregtes het, veral in die feesseisoen, is fenomenaal. So dit maak my ongelooflik opgewonde vir môre in Potchefstroom. Geld, dit is ongelooflik, maar hierdie gaan oor die geskenkie as 'n kind die geleentheid het om 'n geskenkie oop te maak. Daar's niks daarna by That nie. right there, that is pure joy. So tomorrow in Potchefstroom, we'll be doing it all again. Drop-off point, JB Marks Oval. But once again, thank you to each and every single donation, each and every single gift. We appreciate it immensely.